Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons trek al by Genesis hoofstuk 20 en so is ons stelselmatig besig om deur die woord te lees en Jesus raak te sien as die goue draad wat reg deur die Bybel loop. En ons vertrou dat die Heilige Gees besig is om ons te verander. Want ons kyk nie net hier in om kennis en inligting bymekaar te maak nie, ons wil getransformeer word. So vandag kyk ons na Genesis 20 vers 3 en my tema vanoggend is huwelik. Ek lees vir jou. In die nag verskyn God toe in 'n droom aan Abimelek en sê vir hom: "Jy speel met die dood, want daardie vrou wat jy geneem het, is alreeds getroud." Hier sien ek iets van hoe belangrik die huwelik vir God is. Wanneer iemand met iemand anders se huwelikmaat deurmekaar is, dan sê God, speel ons met die dood. Die huwelik is vir God heilig en wanneer ons dit verontagsaam op enige manier, is ons in baie gevaarlike waters. Ek sien in hierdie hoofstuk dat God vir Abimelek, 'n heidense koning, 'n kans gee om reg te maak en dan is God genadig teenoor hom. Gaan lees die hoofstuk om haar hele storie nou mooi agter die kap van die byl te kom. Maar ten spyte van Abraham se ruggraatloosheid deur nie op te staan vir Sarai as sy vrou nie, tree Abimelek hierso regop. Hy gee Abraham se vrou terug. So selfs 'n heidense koning wat in 'n primitiewe tyd leef, verstaan iets van die heiligheid van die huwelik. Dit lyk vir my ons het nie vorentoe beweeg nie, maar agtertoe. Ons dink ons is liberaal en baie gevorderd, maar eintlik het ons iets weggegooi wat van antieke tye af 'n gegewe was. Al het die wêreld met tyd sig verloor van die God wat agter die huwelik is, het God se vingerafdrukke in die heiligheid van die huwelik bly voortbestaan vir millennia nou al. Mag ek my huwelik dan as so heilig sien en so kosbaar sien en so bewaar. Eer jou huweliksmaat. Eer jou huwelik en bly weg van 'n ander se huweliksmaat. Kom ons bid saam. Dankie Jesus vir my huwelik. Dankie dat U my huwelik seën. Help my om altyd die waarde van my huwelik voor oë te hou. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Deel hierdie met iemand wat nodig het om dit te hoor en subscribe sommer op die YouTube kanaal sodat jy die volgende video's nie mis nie. Die Here seën jou.